Die honger speletjies. Okay julle, ek gaan net gaan vinnig spaar te stap om my ou te kry. Hallo daar. Hallo. Wil jy Angry Birds gaan speel? Oh yes, kry hom. Oh yes, what a shot bro. Oh, kyk net daar, ja. Oh my word, random aliens. Hardloop, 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 vinnig. Leeuwhek. 'N konsentrasiekamp vir wit mense. Met 'n halfway show deur Madonna. 'N graad 8 en 'n hot ou. Ek weet dit sak as jy nie like skryf op Instagram nie. En die hoofmeisie vir 2016 is Aiden Lewis. Oh my word, ek kan nie glo dis hy nie. Regtig voor, ek wil hoofmeisie gewees het. Ek weier, ek gaan nou girls uit doen. Nee, ek wil hoofmeisie wees. En die onderhoofmeisie, David Volkswinkel. Hoekom is ek nie my crush man dan nie? Ek is jammer, ek is eindelijk soos obsessed met Jared Way.